Ek het vandag 'n afspraak gehad by die Departement van Binnelandse Sake. En julle kan dink hoe opgewonde ek daaroor was. En toe terwyl ek daar sit en moes ek dink aan 'n oordeenking vir vandag. En toe begin ek dink aan afsprake. Daar is sekere afsprake waarna ek en jy baie uitsien en ander wat ons eintlik wil vermy. So byvoorbeeld dink ek nie die gunsteling afspraak is 'n tandartsafspraak nie. 'n Mens is nogal op 'n manier verbly as die sekretaresse jou bel en sê, "Hoor, die tandarts kan dit nie vandag maak nie." En dan is daar ander afsprake waaroor ek en jy baie opgewonde is. Dink nou maar net aan jou eerste afspraak met jou eerste groot liefde. 'n Mens is opgewonde, jy kan nie wag vir daardie afspraak nie en jy sien verskriklik daarna uit. Maar wat het afsprake met die Bybel en ons geloof te doen? Daar's 'n gedeelte in Matteus 28 vers 10 spesifiek wat sê: "Gaan sê dan vir my broers, hulle moet na Galilea gaan om my te sien." Dis voor Jesus se dood en dan sê hy dat die disippels na sy kruisiging hom in Galilea sal ontmoet. Niks anders as 'n afspraak nie. Hulle word amper herinner daaraan dat hulle soontoe moet gaan. En dan wat gebeur by hierdie afspraak? Hulle sien die opgestane Here en hulle het hom aanbid. Al het van hulle getwyfel. Ek en jy het mos ook 'n afspraak met God op 'n gereelde basis. En ek praat nie hier net van elke liewe oggend as jy jou gebed doen of in jou Bybel lees nie. Ek praat van elke Sondag. Want Sondag is mos die viering van die opstanding. En is amper asof God ons herinner. Gaan sê dan vir my broers, ek en jy, gaan sê vir die ander dat hulle na Galilea moet gaan, dat hulle na 'n erediens of 'n samekoms moet gaan, want daar waar die woord verkondig word, sal julle my sien en my ontmoet. My gebed vir jou vandag is: mag jy onthou en weer herinner word aan God se afspraak met jou. Elke Sondag wanneer jy die opgestane Here deur sy woord en gees ontmoet. En mag dit jou dwing tot aanbidding. En mag jy vir 'n slag opgewonde wees om in sy teenwoordigheid te kan wees. God het 'n afspraak met jou. Die vraag is, gaan jy daar wees? Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons tot U kan bid en met U kan praat. Dankie dat ons mag weet dat U vir ons beloftes maak in die toekoms, geleenthede waar ons U kan ontmoet, in U teenwoordigheid kan wees. Here, wil U gee dat ons soos die disippels gebruik sal maak daarvan. Al twyfel ons soms, maar dat ons in U teenwoordigheid weer tot aanbidding sal kom. Weer sal besef dat ons nie met 'n dooie nie, maar met die lewende opgestane Here te doen het. Ons sal vra, Heer, dat U by elkeen sal wees wat vandag hierdie boodskap hoor en dat hulle weer herinner sal word aan U afspraak met ons. Elke Sondag, nee, eintlik elke dag. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk is daar eerskomende Sondag 'n afspraak wat iemand anders sou mis as hy nie hierdie boodskap hoor nie. En dan begin ons hierdie week die eerste deel van ons reeks om hier te wees met die tema met die pop-up in Pretoria. So woon gerus by, die aanlyn uitnodiging sal uitgaan. So vul dit asseblief in en ons sien jou eerskomende Sondag by ons afspraak. Tot 'n volgende keer.